Like ons almal nie 'n bietjie distraction every now and then, wanneer ons ons harte net wil uitgooi na mense toe en 'n bietjie wil mal raak nie, want dan gaan hulle miskien vir ons raak sien. Yep, thought so. Ek was ook daar gewees en weet jy wat, op die einde van die dag as jy al soveel moeilikheid dan het ons nie meer weet om dit reg te maak nie. Ons sê goeders vir mense deesdae sonder dat ons daaraan dink. Ons maak posts op Facebook, want as ons 'n post gooi en dit is nie positief nie en dan is dit so asof ons staan op ons regte, want ons wil 'n punt bewys. Hoekom wil ons punte bewys op die einde van die dag? Want punte is net punte. Dis 'n sin. Punt. Dis klaar. Dit is goed om identiteit te hê, maar jy kan dit doen met elegansie. Dit is goed om jou punt te maak, maar jy kan dit doen met styl. Dit is goed om jou punt te maak sonder om mense hoef seer te maak. Redeneer die ding uit, want weet jy wat, op die einde van die dag is dit wat dit gaan set apart, of dit gaan goed wees of sleg wees. Ek sit baie keer in baie gesprekke met mense en ek vra die vraag by myself soos, jy het 'n punt gemaak, maar het jy die res van die mense in ag geneem toe jy 'n punt maak? Jy het wel nou jou sê gesê, maar het jy mense nader getrek of het jy hulle weggestoot? Vra die vraag, maar weet jy wat? Oor 5 of 6 jaar van nou af gaan dit 'n groot verskil maak. Miskien nie nou nie. Miskien nie in ons adolescent phase as adults nie. Miskien nie. In my 28 jaar wat ek lewe al, kan ek vir jou sê, I've chased everything. I like it nie so nie. En ek was nooit gelukkig nie. Vandag hier waar ek sit, het ek niks. Maar ek het wel baie. Ek het nie miskien die mees fantastiese kar in die wêreld nie. Ek het nie die massive muscles nie, ek het nie die perfekte haarstyl nie. Maar ek is 95% heel. 95%. Ek wens dieselfde vir jou. Ek wens jou goedheid en guns, daar waar jy jou punt gaan maak. Daar waar jy jou punt gaan maak, doen dit met elegansie, doen dit met karakter, doen dit met siel. Tot op die einde van die dag is dit jy wat gaan beboet. Hierdie boere sê altyd so gemaak is so gelaat staan, maar kom ek sê vir jou, so gemaak is so gelaat staan is verouderd. Ons almal kyk vas in kultuur. Maar kultuur is 'n beautiful ding. Ek is 'n Afrikaner en ek love dit, maar daar is sommige goeders wat nie bygebly het nie, hoekom? Wat het nie gewerk nie. Kultuur is oudtyds. Maar ook moet ek sê in dieselfde asem, normes en waardes en jou respek vir mense en die omgang met mense is die belangrikste. Hou dit goddelik. Moet dit nie doodmaak nie. Want wat jy doodmaak môre, gaan jy oormôre wil gaan opgrawe en jy wil dit weer lewendig maak en dit kan nie gebeur nie. As jy 'n bord gooi teen die vloer, gaan hy nooit weer dieselfde wees nie. As jy deurgaan, jy breek die mense hart, gaan hy nooit weer heel wees na jou as jy dit net so los nie. Dis iets kleins en dit klink dalk miskien simpel en hierdie bek van my kan nie ophou praat nie, maar op die einde van die dag is dit maar net my gevoel. En ek weet punteloos en op YouTube gaan hierdie video nie eers seker 7 keer gekyk word nie, maar dit maak nie saak nie, want ek kry my hart skoon. Vir die eerste keer kry ek my hart skoon, ek maak my punt. En ek probeer dit doen met elegansie. En ek kom agter ek is net so far off gone soos die res waar ek praat. So nee, dis nie my sterktepunt nie, my sterkste punt nie, maar ek werk daaraan. Ek werk daaraan, want onthou, as jy 'n ding net gaan los, gaan hy doodgaan. En hy gaan nie stabiel wees nie, so werk daar.